There's a raging fire burning in my heart, and the sound of thunder announcing God. And go through the gates, bolt up the highway, and clear the stones away. There's a fire raging in our land today. There's a strong wind moving, take us by the hand. Come ignite our nation, come and raise your flag. Go through the gates, bolt up a highway, and clear the stones away. There's a fire raging in our land. Flaming fire, Jesus, reign in me. Holy fire, raise your banner, take your place, Lord, you are King. Jesus, flaming fire, Jesus, reign in me, and holy fire, raise your banner, take your place, Lord, and you are King. Baie welkom bij nog een uitzending van Strome. Mijn gebed is dat jij strome van levende water, van Jezus water, Jezus leven, in jou binnenste zal beleef vandaag. Want jy sien, om Jezus te volg, kos en vra een prijs. Ik denk iemand zoals Petrus het dit baie al te goed besef. Ik wil graag samen met jou een baie geëikte gedeelte lees in Johannes 21. En in vers 15 skryf Johannes, toe hulle klaar geëet het, vra Jezus vir Simon Petrus: Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief, meer as hulle hier? Ja, Here, antwoord hy hom, u weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my lammers wei. Jezus vra hom weer een tweede keer: Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Ja, Here, antwoord hy hom, u weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, pas my skape op. Jezus vra hom een derde keer: Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het bedroef geword omdat Jezus om een derde keer gevra het, het jy my lief? En hy antwoord om, Here, u weet alles. U weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my skape wei. Dit verseker ek jou, toe jy jonger was, het jy self jou kleren vastgemaak en gegaan waar jy wil. Maar wanneer jy oud is, zal je jou handen uitsteek en iemand anders zal jou vastmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie.
Dit het Jesus gesê en daarmee aangedui deur watter soort dood Petrus God sou verheerlik. Daarna sê hy vir hom, volg my. Volg vra 'n prys. Onthou hierdie gedeelte van Johannes 21 speel af langs die meer van Galilea. En die plekkie vandag is Mensa Christi. En dit beteken die plek waar Christus die mens ontmoet het. Want dis min of meer 4-5 dae na Jesus' kruisiging het Jesus afgestap van Galilea, van Jerusalem waar hy gekruisig is, na Galilea toe, reg langs die meer. Want die vissers het teruggegaan na hulle beroepe. Hulle het teruggegaan om vis te gaan vang, want toe Jesus gekruisig is, het hulle gedink hulle gaan nou terug na hulle beroep toe. Uit die aard van die saak was het vir hulle baie sleg geweest, want hulle wou graag saam met hierdie man van Nazareth, wat hulle geweet het die Messias is, hulle wou graag saam met hom hulle lewe spandeer het. En in hierdie teleurstelling het hulle gaan vis vang. En in hierdie gedeelte staan daar, hulle het vir 'n hele nag gevang. En hulle het niks gevang nie, hulle het probeer vang. Hulle het net uitgegooi na alle kante toe. Want jy sien, dit is so in 'n meer, vooral by die meer van Galilea, in die nag vang 'n mens meer aan die kant, want is 'n bietjie warmer vir die Sint Pieters visse. En in die dag 'n bietjie meer na die binnenkant toe. En hierdie was laat oggend gewees, toe hulle niks gevang het nie, en hulle sien iemand op die kant van die wal staan, en hulle vra, en die persoon sê vir hulle, gooi asseblief die net aan die ander kant uit. Vir hulle het dit nie sin gemaak nie, want hulle het hom nou net aan die linkerkant uitgegooi, wat sal dit nou help om aan die rechterkant uit te gooi, geen vis gaan in hierdie omgewing nou wees nie, want die is nie vis nie. Maar Johannes het agtergekom dat dit Jesus is, en op grond van die feit dat hulle gehoorsaam gereageer het op die boodskap, het hulle die net aan die ander kant uitgegooi. En 153 visse het in hy nette ingekom, en die nette wou skeer. En toe sien hulle, maar dis Jesus wat daar staan. En ek dink Petrus het hierdie emosionele bagasie gehad, want 'n paar dae van tevore is hy die een wat gesê het, ek ken hom nie. En nou skielik word Petrus gekonfronteer met die man wat hy 'n paar dae gelede verloon het. So ek dink Petrus het op daardie stadium op die boeg van die skip gesit, van sy vissersbootjie. En ek dink hy was moedeloos. Ek dink hy was onseker. Ek dink daar was 'n warboel van emosies in hom, want hy het nie geweet wat gaan gebeur as hy met Jesus weer ontmoet nie. Kom ons veronderstel, Petrus het op die boeg van die skip gesit en sy lewe het afgespeel voor hom en hy deur sy fotoalbum geblaai. En daar's sekere foto's wat hy gesien het. En miskien as jy vandag hier sit of jy sit voor die TV, dan kan jy miskien denkbeeldig deur jou lewens fotoalbum blaai om te kyk wat het in jou lewe gebeur. Ek dink die eerste foto waarna Petrus gekyk het, is die foto toe Jesus hom geroep het. Hy het 3 jaar van tevore, van daardie oomblik af, het hy langs die see gestap en hier kom 'n man aan. Hulle sê sy naam is Jesus, en Jesus sê vir hom, Petrus, volg my. Belangrike woord in die Grieks, wat sê, Petrus, stap agter my aan. Petrus, presies waar ek my voet neersit, moet jy jou voet neersit. Dis wat volg beteken. En in die vroeë kerk was dit so, dat die disipel van die rabbi het presies in die rabbi se voetspore geloop, want hy wou graag iets demonstreer van die rabbi. Petrus,
Kom saam met my. Hoor wat sê Jesus vir hom. Want ek wil jou een visser van mense maak. En Petrus is trots op daardie foto, want hy sien hoe Jesus hom op die strand roep. Hy sien hoe los hy sy vissersnette. Inteendeel, hoe los hy sy lewe agter en vertrou sy lewe toe aan hierdie man en stap saam met hom. Die vraag vandag is, het jy al op Godse roepstem geantwoord? Want jy sien, as jy skoon gewas is deur die bloed van die lam, as jy Jesus aanvaar het as jou persoonlike verlosser en saligmaker, dan is jy sy disipel. So iewers in jou lewe, kyk bietjie deur jou fotoalbum, het God jou geroep, volg my, stap agter my aan, kry jy daai foto in jou album? Is hy daar? Het jy al ja gesê om hom te volg en om precies in sy voetspore te loop, sodat jy weer ander disippels kan maak? Die tweede foto wat Petrus kry in sy fotoalbum is 'n belangrike foto. Want dis 'n foto waar Jesus vir hom vra, Petrus, wie sê jy is ek? Dis so 'n so persoonlike konfrontasie wat Jesus vir Petrus gee. Wie sê jy is ek? En Petrus antwoord, en hy antwoord het reg, U is die Christus, die Echthus, die Seun van die lewende God. En wat sê Jesus vir hom? Hy sê vir hom, Petrus, sien jy hierdie rots? Terloops, Petrus se naam beteken rots, Petros. Hy verwys na 'n rots. Petrus, sien jy hierdie rots? Op hierdie rots, Jesus het na homself verwys, sal jy die kerk bou. Sal jy God se kerk bou. In latere jare was Petrus een van die sleuteldisippels in die gemeente van Jerusalem en in die eerste kerk na Jesus se hemelvaart. Daar's 'n derde foto. En dis 'n foto waar Petrus sit en Jesus kniel voor hom. En Jesus was sy voete. En het gebeur in die boofvertrek met die laaste avondmaal. En Jesus sê vir Petrus, Petrus, ek leer jou nou om te dien. Ek rus jou toe sodat jy kan uitgaan en ook ander gaan dien. Want Petrus, ek het gekom om mense te dien en nie gekom sodat ek gedien word nie. Daarom leer ek jou, ek rus jou toe. Wat sê Petrus vir hom? Here, asseblief, nie net my voete nie, maar my hande en my gesig en alles wil ek hê moet deur U gewas word. So asof Petrus geniet om na hierdie foto te kyk, want dit is 'n stuk toerusting wat hy by Jesus gekry het. Die vraag is, dien jy iewers in God se koninkryk, soos wat Jesus vir Petrus kom leer dien het? Is jy iewers besig waar jy jou hande vuil maak, waar jy miskien bloed afvee of pleisters opplak? Want as disipel het, vra God van jou om iewers in sy koninkryk te dien. Daar's 'n vierde foto wat vir Petrus nie so lekker is nie. Dis waarskynlik die slegste foto in sy album. En dis 'n foto wat geneem is by die plein in die buitehof van Kajafas se huis, die hoëpriester, waar Petrus vir Jesus verloon. 3 maal. En toe die diensmeisie, terwyl hy hom warm maak, gesê het, Petrus, maar jy's ook een van hierdie ouens. Toe sê hy, nee, ek is nie. Ek is regtig nie. En toe kom daar 'n volgende diensmeisie wat sê, maar jy kom van Galilea af. Jou spraak sê vir ons, jy's 'n Galileer, jy het saam met Jesus gestap, jy's een van sy disippels. Nee, ek is nie. En vir 'n derde keer sê hulle vir hom, ag kom nou Petrus, erken nou. Jy's een van hulle, jy het 3 jaar saam met Jesus geloop. En Petrus roep God as getuie. En hy sweer dat hy die man nie ken nie. Dis 'n foto wat Petrus nie in sy album wil hê nie.
Hoe lyk my en jou fotoalbum? Is daar nie iewers 'n foto waar ons op 'n manier ons gedistansieer het van Jesus nie? Miskien is daar 'n foto waar jy weet jy moes opgestaan het vir hom. Jy moes na vore getree het. Jy moes standpunt ingeneem het. Jy moes sterk gestaan het ter wille van jou geloof. Dis 'n foto wat nie ek of jy in ons fotoalbum wil hê nie. Want daagliks is baie van ons besig om eintlik maar volgens ons eie agenda te leef. En dis fotos wat ons eintlike aversie in behoort te hê. Petrus was stikkend, hy was hartseer, verlore gevoel toe hy hierdie foto sien. Maar daar is gelukkig 'n vyfde foto. En daardie foto wat van Petrus geneem is, is 'n foto wat waar Petrus juis hier sit en vis vang. Hy sit op die boeg en hy besef, maar hier het 'n wonderwerk gebeur. Hier het iets gebeur buite die natuurlike, dat daar so baie vis gevang is. Hy het besef, maar dit is Jesus. En hy het besef, hy gaan Jesus by hernuwing weer volg. Want eintlik het Petrus op daai stadium weggekruip, ne? Hy het gaan skuil. Hy het Galilea toe gegaan. Hy wou eintlik nie vir Jesus sien nie. En toe gebeur die volgende. Jesus herstel die verhouding met Petrus. Lees jy enige plek hier, dat toe Jesus vir Petrus gesien het, dat hy hom verwyd het? Lees jy dat hy hom, dat hy sleg van hom gepraat het, dat hy hom berisp het? Ons lees nergens dat hy sê, Petrus, maar jy was die ou wat my verloon het nie. Hoekom het jy nie opgestaan? Hoekom het jy vir die diensmeisie gesê, dit is so nie? Was jy bang gewees? Het jy meer gekyk na jouself? Was jy bang vir jou eie risiko vir jou eie sekuriteit. Petrus, ek kom herstel vandag die verhouding met jou. Jy sien God gebruik gebroke mense. Hy gebruik mense wat verward is. Hy gebruik mense wat emosioneel seer het soos wat Petrus gehad het. Hy gebruik stikkende mense om uiteindelik sy werk te doen. Want Jesus het juis gekom om te soek en te red die wat verlore is. Hy het gekom om heel te maak dit wat gebroke is. Hy het gekom om reg te maak dit wat stikkend is. En so kom God vandag na my en na jou toe. Hy staan by wyse van Spreuke op die oever en hy vra, kom, ek gaan jou nie verwyd nie, ek gaan nie terugbeklei nie, ek gaan nie die vuisbal nie, maar ek wil heel maak, ek wil gesond maak. Al het jy weggehardloop, Petrus, al het jou lewe hoe gelyk, ek is bereid om jou terug te vat. Ek weet nie hoe lyk jou lewe vandag nie. Ek weet nie of daar 'n stuk verwarring in jou hart is nie. Ek weet nie of jy kwaad is vir die lewe nie. Ek weet nie of die ekonomie of die politieke situasie jou op 'n manier leed aangedoen het nie. Ek weet nie of jy slagoffer is van misdaad of iets wat in jou verlede gebeur het wat jou soveel pyn gegee het dat jy nie daaroor kom nie. Ek weet nie van jou emosionele seer in terme van jou verhouding met jou man of met jou vrou nie. Ek weet nie hoe die verlange is na jou kind wat elders in die wêreld gaan bly het nie. Wat ek net weet is Jesus sê, ek wil heel maak, ek wil herstel, ek wil nuut maak, dis God se begeerte. En Petrus het hom 3 keer verloon en 3 keer moes Petrus antwoord op die liefdesvraag. Simon, dis sy eerste naam, dis sy doopnaam, Simon. Het jy my regtig lief? Simon, jy het 50 dae terug ook gesê, jy het my lief. En kyk wat het gebeur, maar ek wil net seker maak, het jy my lief?
met een filet liefde, met een gewone vriendschapsliefde. Ja, Heere, u weet dat ik u lief het. Petrus, het jy my lief met een storge liefde, een broederlijke liefde? Petrus, het jy my lief soos een broer ander het? Ja, Heere, u weet dat ik u lief het. Petrus, ek moet het de laatste maal toets, al raak jy nou een bykie geaffronteerd. Petrus, het jy my regtig lief met een agape liefde, een levensliefde, een bloedliefde, een pa-seun liefde, een liefde wat nie gebreek kan word nie. Petrus, het jy my lief met een liefde bo alles. Heere, u weet dat ek u lief het. So Jesus wil eindelijk vir hom vra, Petrus, het jy my lief bo enige iets anders as myself? Het jy vir Jesus lief? Die Bijbel sê, as jy Jesus wil volg, moet jy jou kruis opneem, jouself verloon, en achterom aanstap. Dit kos en vra een prijs om een volgeling van Jesus te wees. Want jy sien, hy weet van jou leven, hy weet van jou verlede, hy weet van jou molestatie, hy weet van jou buitenechtelijke verhouding, hy weet van mislukkings, hy weet van foute wat jy gemaakt het, in termen van verkeerde besluitneming. Hy ken en hy weet alles. Hy weet van die familietwis, hy weet van die skinderpraatjies, hy weet van mense wat jou seer gemaakt het en mense wie jy moontlik seer gemaakt het. Hy weet van die kors om jou hart, die kritiese gees, hy ken alles. Hy ken die pijn, hy ken die seer. Daarom sê hy, ek wil nuut maak, het jy my lief. Kom ons sit dit wat achter is achter Petrus en kom ons begin stap na een pad van vernuwing, een pad van volle oorgawe. Maak die saak wat jy gedoen het nie, Petrus. Ek herstel. Petrus, ek vergewe. Ek verwyd nie. Ek soek jou op. Weet jy wat? God stel steeds in jou belang vandag, alhoewel jy miskien eensaam en alleen voel, tussen 'n klomp mense. God het nie van jou vergeet nie. Hy het jou kom opsoek, sy oog, sy verkyker was op jou gewees. Hy het jou kom uitkies tussen 'n klomp mense. En hy kom sê vir jou, laat my lammers wei. So wat is jou antwoord op die liefdesvraag van God, het jy my lief? Ja, Here, natuurlijk het ek jy lief. En nou kom sê God, as jy sê jy het my lief, as jy 'n disipel van my wil wees, dan vra ek, gaan pas my skape op, gaan lewe 'n lewe wat lyk soos die van 'n kind van God. Gaan lewe 'n lewe wie se vrug aan 'n boom is. Nie vye aan 'n doringboom nie, ook nie druiwe aan 'n appelkoosboom nie, maar die vrug wat by God se kinders pas, want in vers 22 van Galasiërs 5 sê hy, die vrug van God se gees is liefde en vrede en vreugde en blydskap. Petrus, gaan na my mense toe, gaan help hulle, gaan leer hulle, gaan leef saam met hulle. Ek lees baie interessant in die Barna navorsing, dat daar beweer word dat daar in die eerste jaar na mense se bekering 80% van hulle terugval. Die antwoord is, nie een van hulle of min van hulle het 'n ander Christen gehad, 'n ander disipel wat hulle begelei het nie. Hulle het niemand gehad wat hulle hande gevat het nie. Daar was niemand wat die lammers gaan oppas het nie. En wat die skape gaan voedsel gee het nie. Hulle moes alleen aankarring. En dit het uiteindelik gemaak dat hulle self weggegee het en teruggesak het in hulle geestelike lewe. En in vers 19 van Johannes 21 kom Jesus en in die heel laaste woorde van hierdie perikoop sê hy, Petrus,
Ek weet, jy gaan ook een moeilike lewe hê. Jy gaan op een sekere manier miskien sterf, Petrus, soos wat ek gesterf het. Maar Petrus, volg jy my. En dis wat Jesus vandag vir my en jou vra. Ten spuite van die feit dat ons een krisis het, of pijn het, of seer het, ten spuite van daardie feit, vra God, volg jy my. Petrus, moet nie rondkyk na die ander nie, moet nie kyk wat die ander doen nie, maar Petrus, volg jy my, stap achter my aan. En Jesus het vir baie van hulle gevra, stap achter my aan, ons lees het in die skrif, en dan het die een gesê, Here, ek sal, maar ek het, my pa is dood, en ek moet hom eers gaan begrawe. Of Here, ek het een erfdeel gekry, ek het iewers, is my naam in het testament, en ek moet my geldjies gaan kry. Here, ek sal kom, maar nie nou nie. Jesus vra van my vandag, om hom te volg. En ek kan met vrymoedigheid antwoord, ja Here, ek wil die volg, ek weet het gaan een prijs kos, ek weet ek gaan moet kies teen myself, teen my eie wil, teen my eie toekomst, teen my eie eer. Maar Here, ek sal u volg, omdat u my nuut gemaak het, en my nog een kans gegee het. Ek bid graag saam met jou. Hemelse Vader, baie dankie dat ons op hierdie liefdesvraag vandag kan antwoord, ja Here. En ek is bereid om die lammers te gaan oppas, om die lammers te laat wei, om 'n effek te hê en 'n verskil te maak in hierdie deurmekaar wêreld. Help my daarin, Here, in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het en ons sien jou graag volgende week weer. Baie seën.